Sorry, ek moet gesê weer goeiemôre. Ek was 'n bietjie te vinnig vir die kamera gewees. Vriende, ek wil vir julle graag uitnooi vir 'n skriftuurlesing om saam met my te gaan na Johannes 21 vers 15 tot 17. Ek gaan vir julle 'n paar sekondes gee om gou daarheen te blaai. Johannes 21 vers 15 tot 17. As jy daar is, kan jy net my groot amen sê. Toe hulle dan klaar was met die môre ete, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon seun van Jona. Ek weet party van die vertaling sê Johannes daarso, ek gebruik die 53 vertaling. Het jy my werklik lief? Meer as hulle hier. Hy antwoord hom, ja Here. U weet dat ek u lief het. Sê hy vir hom, laat my lammers wey. Vers 16. Hy vra hom weer die tweede maal. Simon seun van Jona, het jy my werklik lief? Hy antwoord hom, ja Here, u weet ek het u lief. Hy sê vir hom, pas my skape op. Hy vra hom vir die derde maal, Simon, seun van Jona, het jy my lief? Petrus het begin bedroewig word, omdat hy hom die derde maal vra, het jy my lief? Hy antwoord hom, Here, u weet alles, u weet ek het u lief. En Jesus sê vir hom, laat my lammers by. Mag die Here die woord seën. Gemeente, ek wil vir julle vra, as ons op ons knieë kom en vir die Here vra in aanbidding om sy seën hierdie erediens. Sê vir die groot geleentheid wat kon gegin word, Here, om na bidding saam te wees mekaar. En Here, ons wil vir u vra, terwyl ons die woord bestudeer, dat ons sal, ons harte sal ontvanklik maak vir die Heilige Gees. Here, ons is so hardnekkig soms, Here, en ons verstand, ons maak, ons leer ons verstand uit. Ons soek nou sal weer van die Jesus. Amen. Jo, nee, ek in hierdie tegnologie nie. Kom nie lekker oor die weg nie. Ek hoop die ding is af. Never mind. Goeiemôre vriende. Ek is mooi gesê, ek mag nie rond beweeg nie, ek het nie die microfoon nie langs die kant nie, so ek is nou so half en half gestraf. Julle weet, ek hou daarvan om rond te beweeg, maar ek sal my beste gedra, ek beloof vir julle dit. Vriende, dit was, ek is nou in my derde jaar teologie student, en ek moet vir julle sê, ek is vreeslik opgewonde oor die dinge wat ek leer, en ek is so bly, dat ek hierdie dinge met julle kan deel. Dit is my lekker. Maar vriende, te midde van dit, my ou groot brein lesenaar, daar is in sy kamer sit so, en ek noem daai lesenaar, daai my strafhoekie, want as ek in die môre op wakker word, en ek moet dink, ek moet teruggaan aan die lesenaar, voel soos 'n groot straf, maar nie te midde nie. Baie keer sit ek achter daai my strafhoekie daar so, en baie keer, en as ek so in gedagte, met my studies, is al wat aangaan, is al waar ek koncentreer,
En ja, ek geniet my studies. Al te midden ek het noem my strafhoekie, geniet ek my studies. Maar as baie keer een geleentiere, wat my ou seentjie daar kom, en hy sê vir my, papa, ek is lief vir jou. Maar weet, van een kindse perspektief, om hy type liefde te verstaan, is heeltemal anderste, is heeltemal van een ander bron af. En een mens geneig het om te verstaan, ja, ek verstaan, jy is lief vir my, maar ek wil my studies nou doen. En een mens het geneig het om vooral ek om focus te verloor, en dit wat rarig belangrijk is, my seentjie se liefde. Ag, as ek my week kry, hoeveel dae daarna, as ek weer my studies besig, dan kyk ou John my vader van die deur af, en hy kyk vir my met sulke oogies, hy wil vir my sê, hy is lief vir my, en hy wil vir my sê, pap, ek is 'n bietjie van jou aandag nodig, maar nie te midde nie, dan kyk ek vir hom, sê, ek is net gou 'n bietjie besig, maar ek wil net gou vir jou toets klaar leer, John, draai. Ja, papa, dan loop hy, daar so, so as een verhoentjie, met sy stertes in die bene wegloop. Maar as ek myself weer bevind, dink ek, weet jy, hy het regtig my aandag nodig, en hy sê vir my soveel woorde, papa, ek het jou aandag nodig, en ek wil graag met jou een verhouding bou, die speletjies en speel, hy wil vir my sê, papa, ek het jou lief. Maar hoeveel keer vind ek myself, dat ek kom, John, ek het nie nou tyd vir jou nie. Is soos asof ek, soos wat Petrus gedoen met die Here, daai tyd toe die Here sê, Here, ek ken nie die man nie, met tyd van sy verloening, ek ken hom nie. En ek voel baie keer myself van die posisie, waar ek my seentjie se liefde verloen, heeltemal wegstoot. En dit wat werklik belangrik is, sê ek nie nou ter afvoer nie, ek het meer tyd vir my studies. Hoe vind die mens die balans? En vriende, as ons kyk na die context van Johannes 21, ja, hier kom die Here en hy sê, Petrus, het jy my lief? Want ons weet natuurlik, dit is waarvan die context van hom kom, een oomblik verloen Petrus vir Jesus, en een ander oomblik wil die Here hom bevestig, maar nie te midde nie. Vriende, hierdie verhaal, waar Petrus en Jesus met mekaar kom in gesprek, wil ek een ding, gaan gewoon net een bietjie achtergrond geef van die historie. Is my eindelijk baie interessant, baie mooi, indrukwekkend, terselfde tyd. Onthou, ons lees, as so klein bietjie voordig aan in Johannes 20, lees ons daar so waar Jesus, hy is in opstanding, hy word opgewek. Die disciples natuurlijk in die begin, hy ken hom glad nie. Hulle wonder, maar wie is Jesus? Maar soos die tyd aankom, besef hulle, maar is Jesus. En dan die ander merkwaardige gebeurtenis, tussen dit, dat Jesus opstaan, is natuurlijk waar Jesus op die hemelse vader toe opvaar. So, Jesus sit hulle en vierkie, so vir koning van Jesus, en Jesus gesels hulle, en natuurlijk waar Jesus opstaan, en hier waar ons opstaan, twee merkwaardige gebeurtenis. So hier wil van my sê, Johannes probeer uit van my beeld, hou toch, hier is van kardinale belang. Ons weet natuurlijk soos die verhaal aangaan, Johannes 21, van vers 3 af, is waar die disciples besluit, voordat Jesus op die oever, daar kom om te ontmoet. Sien is waar die disciples, Petrus sê vir sy mense, kom ons gaan vang vis. En hulle gaan vang vis, en ons weet natuurlijk die middernagure. En wat gebeur? Ons weet, hulle kom terug met leë hande, absoluut teleurgesteld. Absoluut teleurgesteld. En soos hulle terugvaar na die meer toe, soos die skeme beginne raak, die son beginne opstaan, wat gebeur? Jesus skree uit, my kinders, het julle iets om te eet? Maar hulle weet natuurlijk nie, dis Jesus nie. Hulle sê hom so vaag weg. Hulle sê nee, dis het niks nie. Gaan terug. Ek kan my indink, ek sê, ach, jammer. Nou, een nacht van geploeg en gesweet, probeer om iets te vang, kom hier en sê, hulle gaan terug, maar gooi die net hier keer aan die rechterkant. En ons weet natuurlijk die verhaal, soos die verhaal ontwikkel, vang hulle vis, en ek kom van so, al nie opgetrek en kry nie, en soos hulle terug gaan die oever toe, weer en sê hulle die gedaante, van die disciples sê, maar dis Jesus,
Petrus, soos ons natuurlijk ken, hy kon nie vinnig genoeg wag nie, kon nie van die eeuw sê vir ons, hy spring uit en hy spartel weer uit water, om by sy vriend te kom. Mense, hier is vir my mooi prentjie wat Johannes hier vir ons skep. Baie mooi prentjie. En die aksies, sy gedrag in hier geval sê vir ons net een ding. In midde van wat gebeur het, in midde van die situasie wat hy vir homself geontwikkel het, kyk hier verby dit. Johannes wil vir ons hier so van 'n echte verhouding. Iets moois, iets belangriks. Ek wil my voorkom so vir die verhouding regtig. Al is het waters en hulle te mekaar deel. En die feit dat hulle Jesus herken, spring Petrus uit die skuit. Hy dink nie oor wat hy doen nie, hy doen dit net. Ons ken natuurlik vir Petrus so. Ons ken hom natuurlik. Natuurlik soos die verhaal verder voorgaan, vriende, tot by ons skrifgedeelte, sien ons dat allemaal uiteindelik by die oewer kom. En hier so waar die disippels rondom die vuurtjie sit. En Jesus sê, bring van die vis, dit is braai hier so. Maar, hierdie illustratie so wat Johannes vir ons hier gebruik, is vir my so mooi. Om hierdie, dit skep nie net van nog 'n geselskap nie. Dit word vir ons gesê in die kommentare, dat baie van wat hier gebeur, die strand, die vuurtjie, alles kom terug toe wat voorheen gebeur met die disippels, waar hulle 5000 mense gevoer het, waar Jesus 'n groot gedeelte van sy bediening gedoen. So baie van hierdie dinge kom soos 'n conclusion terug na hulle toe. So dis hierdie atmosfeer word nie geskep om te sê, ek kom kuier nie hoeveel gou gehou het te sê nie. Nee, die Here het 'n doel hierso en dis waarop ek wil fokus. Terwyl hulle sit en eet, vra Jesus vir Petrus, Petrus, het jy my werklik lief? En hy sê natuurlijk vir die Here, ja, Here, en Here sê vir hom, laat my skam, laat my wy. En vriende, ek wil julle herinner, terwyl hulle die gesprek het hierso, sit ons tussen twee merkwaardige pilare. Daar is iets fenomenaal wat hier is bezig gebeur. Die Here maak 'n punt van hierdie geleentheid, van sy opstanding, van sy hemel toe gaan. Is so asof die Here vir my, asof die Here vir sy disippels sê, kyk, ek gaan nou weg. Julle moet oorvat van hier waar ek nou klaar maak. Want die werk wat nou vir my voorlees in die hemel, die werk wat vir julle voorlees, dat ek nou reeds begin doen het. Wow. Dat is waardevolle lesse, vriende. Wat ons hier uit die les kan lees. Ons kan dit nie ontken nie. Ons weet, soos ek gesê het, soos ek al reeds aangeraak het, van die verloening, en wat daar uitgeleer word. En natuurlijk, Peter is sy realiteit, wat hier ook getoets word. Maar, te midde van dit, wil ek graag klem lê op 'n ander paar aspekte, rondom hierdie eenvoudige, wat soos eenvoudig lyk, van 'n dialoog tussen Jesus en Petrus. Ek wil baie graag op die volgende. Toe my seentjie vir my gesê, papa, ek het jou lief. Ja, ek verstaan het my lief. Toe hy daar gesê, ek verstaan het my lief. En sy selwe met hierdie geval. Vir ons ek het eenvoudig. As ek vir jou vraag, jy Jesus lief, gaan allemaal sê, ja, ons het Jesus lief. Ons het Jesus lief. Maar toe Jesus op die kruis gesê, ek het jou lief, raak die dynamika heeltemal anderste. En dis wat ook wat Johannes probeer vir ons uitwys. Toe Jesus, wat Petrus vra, het jy my lief? Die woordjie liefde daar is agape liefde. Dis nie sommer net 'n gewone liefde nie, vriende. SDA Bible Commentary sê, it refers to a higher form of love. Love controlled by principle, rather than emotion. En toe Petrus natuurlijk vir Jesus sê, ja, Heer, ek het jy lief. Die liefde daar is 'n phileo liefde. Too spontaneous, emotional. It's also used here to illustrate that there is a possibility that Peter admitted no more than a common friendship. Wow. Verander die dynamika van die story, natuurlijk verander het. Het geef ons meer focus van wat probeer Johannes vir ons hier uit te wys.
As ons kyk bijvoorbeeld na Johannes 3 vers 16, want so lief het God die wereld gehad. Wat die liefde word gepraat? Agape liefde. Wow. So is nie net meer van, waar Jesus met Nicodemus gepraat gesê, Nicodemus, ek probeer vir jou sê, ek het vir jou lief met my lewe. Vriendes, julle met my, begryp ons die context hier so, van wat tussen hierdie twee merkwaardige gebeurtenisse besig plaas vind. Edward Clink maak die volgende stelling, te midde van hierdie omstandighede waar Jesus en disciples in homself vind, hy sê hier so, it gives the conversation an air of solemnity. It might even signal that end. What it follows is the nature of the relationship. It needs to be established. This engagement between Jesus and Peter has traditionally been understood to be a reinstatement of Peter. The reader is being guided, say so, to understand that the discipleship and the ministry of Peter, wat hier tans gebeur, and the church hereafter, so Petrus se bediening, die word hier uitgebeeld, en die bediening wat na Petrus volg, wat vir ons as kerk geloos word, sê hy hierso, dit word nie gefaciliteer, dier ons, die woordkie gebruik, courage, en competency, wat ons kan doen, nie, wat Edward Clink die uitdruk is, dat ons kerk, Petrus se bediening, sowel as ons as kerk, word gebou op Jesus Christus, amen, op geen ander fondasie nie. So vriende, my vraag dan vir Edward Clink is, hoor ek om reg, sê hy vir my, verstaan ek om reg, dat hy vir my sê, dat my bediening sonder Jesus beteken niks. My bediening sonder Jesus het geen krag nie. Probeer ek iets in my bediening te vermag, wat in enige sin onmoontlik is, sonder die leiding en die krag van 'n waardevolle vriendskap. Dis baie ernstige vraag en afsluiting tot my vraag. Wat probeer ek te vermag? Wanneer ek na mense, wanneer ek huisbesoek gaan doen, wanneer ek die siekes in die hospitaal gaan besoek, as my fondasie, my vriendskap met Jesus Christus nie reg is nie, is dit nutteloos, alhoewel ander het sien, wow, Philip gaan doen huisbesoek, hy is 'n wonderlike mens, maar as my fondasie nie reg is nie, is dit alles te vergeefs. Dis baie ernstige aanklagte teen myself. Ek weet nie hoe julle daaroor voel nie. Vriende, ek onthou, toe ek hierdie preek moes by mekaar sit, vir een of ander rede, my sleutelbord wat hier voor staan, van my rekenaar, toe ek hier volgend, toe ek hierdie ding moes persoonlik vir myself moes maak, toe moes ek begin tik, en ek sê vir myself, okay, kom ons maak hierdie ding van Petrus en Jesus meer persoonlik. Ek sit my vingers op die sleutelbord, en ek begin tik, Philip Perch, seun van Ollie Perch, en ek kon nie verder tik nie. Ek kon nie verder tik nie, want ek gevoel, want ek wil vir Jesus meer gee, ek wil vir my agape liefde gee, maar kan nie, hoekom? Ek is mens. Ek kon nie tik nie, my vrou staan op, en Philip Perch is okay, ek het begin huil, letterlik huil, so groot man, van 41, huil ek achter een lesenaar, want ek kon nie tik nie, ek wil nie sê, Here, ek het die liefde met die verleie liefde nie, ek wou nie, ek wil die Here meer gee, kom Petrus, nee, hy kon nie meer gee nie, al wil hy, en dit het my dat vraag, dat die Here vir ons die verantwoord gee, laat my lammers vry, ach, Here, hierdie was een klip tussen die oor ondervinding, dit het my laat wakker skrik, dit het my gesê, maar Here, ek wil jy meer gee, maar kan nie, wat nou? Paulus sê vir ons, Romeine 3 vers 23, want almal het gesondig, vriende,
almal het gesondig en kom wat? Kort. Ons is gebroken mense, soos wat Petrus was gebroken, as gevolg van sonde. Maar Paulus laat nie dit net daar nie. Hy sê vir ons, luister hier so, te midde van wie jy is, is daar goeie nuus. Daarom, 2 Korintiërs 5 vers 17, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Amen! Is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge is verby, Petrus. Kyk, as ek in jou lewe is, die ou dinge verby. Dis verwerp, ek maak jou nuut. Wow! Kyk, alles het nuut geword. Titus 3 vers 3 tot 7 sê, want ons was ook vroeër onverstandig, ongehoorsaam, op 'n dwaalweg verslaaf aan allerhande begeerlike en singenote. Ons het in boosheid en afguns gelewe. Ons was haatlik en het mekaar gehaat, sê hy. Maar, hier kom die omdraaipunt, toe ons grondier en maar toe die grondierheid van God ons verlosser en sy liefde tot my as mens verskyn het. Hoor hierso. Nie op grond van die werk van geregtigheid of wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeborene en die vernuwing deur die Heilige Gees. Want hy wat ryklik uitgestort het op ons deur Jesus Christus ons verlosser, sodat ons geregverdig deur sy genade erfgename kan word in die komstig die hoop en die ewige lewe. En hierso is die punt. Daarso waar hulle gesit het, hierdie gebeurtenis was die tyd waar Jesus kon sien 'n absolute transformasie. Hy het Jesus herken. Hy het geweet wie Jesus is. Toe kom so opgewonde was. Die skryf was nie vinnig genoeg vir hom gewees nie. Hy het geweet die persoon het verloor nie. Hy was steeds lief vir hom. Daardie tyd het nou gekom, vriende, vir Petrus. Het gekom gesê, daar was 'n werklike verandering in die man. Dit sê vir ons, koning van die Jode, die deurdringende vraag, die aanhoudende vraag, het wel vir Petrus oor en oor, het begin voorkom asof hy absoluut, Here, wat probeer die ernstig met te kry, probeer die met die in hoe kan dit druk? Nee, glad nie. Dit was glad nie die geval gewees nie. Dit sê vir ons hierso, ten gevolge van sy vernedering, het Petrus op bekering gekom, nou beter as ooit van tevore, die ondervinding wat hy deurgemaak het, die ondervinding wat ek en jy ook deurmaak, dit is nie daar geen rede nie. Die Here vat ons deur 'n pad. Dis kom Petrus, die Here nog nie op Petrus opgegee het nie. Die Here was glad nie met Petrus klaar gewees nie. Anders as sal hy nooit by Petrus gepraat en vir hom die vraag gevra het nie. Dit was 'n indikasie dat die Here nog steeds iets in die man se hart gesien het, wie hy was, sy gewilligheid om te werk, dat daar verandering was. En dat Petrus hierso moes nou begin optree as sy herder. Ek wil 'n paar ander kant van die sy uitlig hierso, vriende. Die verhoudingsaspek daarvan. Die verhoudingsaspek is al uitgesorteer, maar die Here vra hierso vir Petrus. Petrus, okay, ek is met jou. Ek sien waar jy gaan. Ek is bly jy voel so wat jy voel. Maar nou, ons het 'n goeie verhouding, verstandhouding, dis daar is gevestig. Maar ek het vir jou iets om te vra, Petrus. Vergeet van wat gebeur het. Daar ding is nou verkeerd, ons is nou oor die brug gekom. Ek wil vir jou vra, laat my lammers wei. Pas my skape op. Laat my skape wei. Hoekom sal Johannes vir ons hierdie tipe van termes gebruik? Laat my lammers wei. Hier is hoeveel mense wat ons beaarbei, werk. En ons almal hierso is leiers, is ons nie. Ons is almal huis van die Here.
Wie het nog nie die woord van God aanvaar nie. Ons allemaal het. Ons gesê, ja Heer, dus kom ons hier sit. Ons allemaal sê, ons is leiers. Ons is die waarheid. Want ons bevestig dit. Want ek is een leier. En elke van ons wat Jesus sit, het die verantwoordelijkheid daarvoor ons is leiers. En daarvoor sê Johannes vir Petrus, sowel as vir ons, die wat geniet in geloof is, God hulle by. Nou, as ons kyk na een skaapie wat klein is, wat is een skaapie alles nog? Hy het leiding nodig, hy het kos nog, hy is baie ding wat hy nie self kan doen nie, so kom hy ouwe red. Ons eie kinderkies, like, dat is baie ding wat hy self nie kan doen nie. As baie kinderkies wat nog ouwe, die papa en mama moet vir hulle dink. En dis kom hy die termen, laat my lammers gevy. Ons is daar so, as kerkleiers, ek en jy, om hierdie lammers op te pas, want hulle kan verdwaal, kan wegraak, hulle kan selfs begin honger kry, as met hulle voet. Pas my skape op, en dit was hierdie ding was my nogal uniek gewees. Ek het baie keer gedink, weet jy, wat is die doel van om 'n kerkleier te wees? Almal het ons die waarheid. Almal kan verdwaal, almal kan afwyk, geloof het of nie. Ek en jy, die verantwoordelikheid, vriende, soos wat die Here vir Petrus gesê het, pas my skape op. Hier is nie sommer net woorde wat hier geuiter word nie. Hier is woorde wat geuiter word na elkeen 'n versoek. Jy wat 'n leier is, moet die Here se skape oppas. Laat my lammers wei. En die unieke woord wat ek nog nie opgetel het is, God hier vertel, laat my. Is hierdie my Petrus? Petrus, laat jou skape wei? Nee, laat my. Ons is dan verantwoordelik om dit wat aan die Here behoort op te pas. Dit verander die dinamika rondom hierdie teks baie. Dit is nie van ek pas die kerkmense op of ek pas dit wat sogenaam my oppas. Nee, dit sê hierso pas my skape op. Dit wat die Here vir ons kan nie maak met skape wat ons wil nie, vriende. Hierdie oppas van skape, vriende, wat Johannes op neerkom is, as gevolg van my liefde vir die Here, sal ek dit wat die Here behoort oppas. The first work that Christ entrusted to Peter on restoring him to his ministry was to feed the lambs. This work, a work in which Peter had little experience, voel ons ook nie sommige soms sê, wat kan die Here met my doen? Ek het so onder min ondervinding, ek kan miskien 'n koek bak en wag, ek is nou by Here. It would require great care and tenderness, much patience and perseverance. It called him to minister to those who were young in faith, to teach the ignorant, to open the scripture to them, and to educate them for usefulness in Christ's work. Therefore, Peter had been fitted to do it, or even to understand its importance. Vriende, dit is my so kardinaal belangrik. Ja, ons bring mense in die kerk in, maar ons werk as Christene, ons werk as mense van die Here, as leiers. Besef ons waarde, besef ons die waarde van die werk. Of is dit net nog, ons maak hier gauw die Bybel oop, en ons gee gauw Bybelserie. Nee. Ons moet van daai idee weg word. Dit is vir die Here belangrik, dat ons in sy voetspoor, terwyl hy nie hier is nie, in sy voetspoor is. En wanneer ons besef dat hierdie werk is as gevolg van ons liefde vir die Here, die fondasie kan daai werk volbring word. Die kerk sal nie deur kan toehou nie. Sal nie. Hierdie werk sal so borrel, want ek is so bly, want Jesus het my lief. Therefore Peter had been fitted to do this work. He understood the importance, but this was the work in which Jesus called him upon to do. For this work, his own experience and suffering and repentance had prepared him.
Ons voel baie kere, soos ek gesê het, is een baie min ondervinding. Ons voel onbevoegd. Ons het de belofte, Matteus 28, vers 28, ek gaan nie vir julle vra om die te blaai nie, maar ek wil vir julle een rede gee, om nie onbevoegd, of kleingelovig te wees nie. Jesus sê vir sy disciples, en Matteus, kyk, alle mag is aan my gegee, sê Jesus vir sy disciples. Nou ons weet, ek het al die ding met julle bespreek, dat toe Jesus opstaan, is een bediening. Kon hy sondes vergewe, hy kon sondes wegneem, kon duivel al haar goedkies, wat is hierdie vergees, hy het alle mag bekom, Satan en geen meer mag op die mensdom nie, behalwe as ons vir hom besluit. Jesus het alles volbring, sinds sy lewe, die kruisdood, sy opstanding, hy het alles vermag. Die duivel, toe hy Jesus op die kruis hang, toe sê, nie, dit is nou klaar nie, hy sê, dit is volbring. Amen, amen. En vir daai sê hy, gaan heen en maak disciples van alle nasies. En. Wat sê vir disciples? Hy sê vir disciples, gaan werk, ek het al jou mag, en onthou, julle hoef nie kleingelowiges of onbevoegd te voel nie, want die mag wat ek het, deel ek met julle. Die gereedskapstuk wat ek het, gaan ek vir julle gee. Vriende, het ons enige verskoning? Nee, ons het nie. En dis precies wat Jesus vir Petrus wou sê. Het jy my lief? Ja, Here. Ek gee jou alles wat jy nodig het om hierdie bediening ver voort te sit. Want, hoekom? Want jy het my lief, Petrus. Maar, ons weet, dat ons liefde vir die Here is onvolmaak. En daarvoor sê Paulus in sy geskrifte, wanneer ek in Christus is, is ek een nieuwe mens. So Christus se liefde, Galasiërs 5 vers 20 sê vir ons, want die vrug van die Gees is liefde. So wanneer ek lief het, het ek lief uit my eie uit, of is die invulling van die Gees in my lewe, wat ek daai liefde van God kan deel in die wêreld. Dis nie meer my liefde wat saak maak, maar Jesus se liefde wat saak maak. Sy lewe is die middelpunt van my lewe, en vir daai rede kan ek met dit wat die Here my gee, aan die wêreld gee. Maak dit nie 'n reuse verskil nie. So wanneer mense daar buite, wanneer mense binne in die kerk, nie my volle purge raak sien nie, maar, soos Johannes 1 vers 29 sê, daar is die Seun van God. Daar is Philip. En weet jy wat? Ek sien 'n verskil in hom. Ek sien so verskil in hom, van wat Jesus binne hom gemaak het. Dat die liefde wat hy uitbeeld, is nie meer die liefde van mens nie. Maar, die ervaring van Jesus in sy lewe, wat uitgereflekteer word na ander toe. Philip maak niks, hy het geen teenbeeld, daar's niks meer van hom nie. Niks meer van hom nie. Niks nie. Maar absoluut dit wat hy reflekteer, van dit wat Jesus in sy lewe gedoen het. Ons is die verantwoordelikheid, vriende. Ons is die groot kerk. Ons is die wêreldkerk. En moet nie dink om hierdie, sodra die mense inkom, en hulle sit op die banke, het is verby nie, nee. Ons is leiers. Elkeen van ons wat hier sit, selfs die kykers, elkeen van julle wat daar sit, die wat die woord van God aanvaar het, het ons een verantwoordelikheid om die wêreld gaan te bearbei met dit wat ons geleer het. En dis wat die dinamika tussen Jesus en Petrus gebeur het. Petrus, het jy my lief? Ja, Here. Gaan en laat my lammers wei. Pas my skape op, laat my skape wei. As ons kyk na voorbeelde, Matteus 8 vers 28-34, wat gebeur daar so? Die twee duivels besetenis. Wat probeer Matteus ons al uitbeeld? Die twee duivels kom afgehardloop en die Here steek sy hand uit. Hy vernietig nie daai mans nie. Nee. Dit sê vir ons dat te midde dat hulle daar staan en terwyl die duivel vir Jesus wil iets aandoen,
sê die man se harte, Here, breek ons vry van hierdie boeie van die kettings af. En wat gebeur as ons verstaan natuurlik? Wat gebeur? Ons 'n absolute transformasie in hierdie mans. En hy gaan verkondig die woord. Johannes 5, die verlamde man van Betsera. Hy man het geen manier gehad om by daai bad te kom nie. Hy was hulpeloos, so hulpeloos wat hy kan kom. Maar Jesus sien die man raak. Hy sien hom raak. En het word vir ons vertel dat daar is baie mense. Dis op 'n Sabbat, dis 'n feestyd. Mense, wil jy vir my sê dat dit is half onmoontlik as jy iemand wat verloor het in 'n groep mense is half onmoontlik om 'n persoon te sien wat van ellende ly. Maar Jesus, hy is so ingestel op dit wat werklik saak maak, dat hy 'n man raak sien om gaan help. Die vrou wat oorspel gepleeg het, Johannes 8. Och mense, ek weet nie of ek 'n vrou, ek het soveel, as ek in daai verhaal moet dink, dan word ek hartseer. Die fariseërs, hulle sê die kerkleiers het alle reg gehad om die vrou te dood. Het alle reg gehad. Maar tog het ons koning 'n weg gesien om die vrou te spaar. Hy het die ellende uit te kry. En met daai in gedagte, met daai raamwerk, vriende, kom die Here en hy sê vir Petrus, jy gesien wat ek al reeds gedoen het. Gesien by werk wat ek verrig het. Ek het net belang staan een ding, is om restaurasie te bring aan die kerk. En sodra ek restaurasie om die kerk te bou in sy toestand. Wat het gebeur in Handelinge 2? Nadat al die groot werk gedoen is, 3000 mense is gebring tot die Here. Wow! Kan dit vandag weer gebeur? Ja! Hoe? Ons fondasie met Jesus Christus moet reg wees. Ons verhouding gaan bepaal hoe ons werke gaan wees. Ons verhouding gaan bepaal hoe die evangelie uitgedra gaan word. Dit is die belang. Dit is wat Johannes probeer vir ons uitdruk. Ons het 'n groot werk, vriende. Baie kere gebeur dit, dat ons aandag vir geveg word deur... Kom ek noem 'n voorbeeld. Ek onthou toe ek net 'n 7de dag Adventis geword het. Jog, ek kon nie wag om die mense oor die Sabbat te gesels nie. Ek kon nie mense wag om mense oor die leerstelling wat ek geleer het uit die Bybel uit te vertel nie. En ek het dit gedoen. Maar hoeveel keer het ek mense afgesit want ek het net kopkennis gehad. Ek het net kopkennis gehad. En dank die Here dat die Here 'n verandering in my lewe gebring het. Want toe ek Jesus as fondasie het en ek bring vir mense die Sabbat op grond van my fondasie. Wow. Toe gaan begin mense verstaan waaroor die Sabbat gaan. Toe begin mense verstaan waaroor die Sabbat gaan. Toe is my fokus nie net om Bybelwaarhede te deel nie, maar om vir die mense te deel hoekom die Sabbat belangrik is. Jesus Christus. Die einde gebeure waaroor ons so opgewonde is. Dis ja, daar's geen rede om nie opgewonde te word nie en daar's geen rede om nie dit met die wêreld deel nie. My vraag dan net is: wat is die fondasie? Sodra ons vir die mense daarin openbaring gee wat essensieel is vir ons boodskap, maar sodra ons vir die mense gee van watter angle kom ons vanaf? Probeer ons vir die mense te vertel van 'n van my perspektief af? Nee. Jesus het ons gegee. Heilige Gees, as 'n oorwinningslied. Die oordeel in Daniël 7. Waar gaan aan? Jesus het die oorwinning gekry oor die duiwel. Wat 'n mooi boodskap. Sodra ons dit van daai fondasie af gee, vriende, gaan ons boodskap soveel meer effektief maak. Ek sien dit al reeds effektief nie. Wat ek probeer sê is, vriende, wat Jesus vir Petrus probeer sê is hiersoos, het jy my lief? As jy my lief het, Petrus, gaan. Want dan gaan jou boodskap effektief wees. Jy gaan suksesvol wees, nie op grond van wat jy doen nie, Petrus, maar op grond van wat ek vir jou gegee het. Matteus 28, die laaste vers sê dan vir ons, kyk vriende,
Kijk, Petrus, kijk, Matthias. Jullie hoeven niet alleen te voelen in die wereld, nie, maar ik is met jullie. Jullie hoeven jullie werk alleen aan te pakken. Ik is met jullie tot aan het volleinde van die wereld. Er is enigszins iets nodig om te vrees oor dinge wat gaan komen terwijl Jezus niet nie fysiek betrokken is. Nee, hij is met ons. Hoe? Die Heilige Geest. Het is enige vrees? Nee. Ik ook opgewonden hoe die dinge. Er was niks anders om opgewonden te raken, nie, vrienden. Ek. Oh, Filippense 3 vers 4 sê vir my, ek is alles in staat dier hom, dier Jesus, wat my die kracht gee. Ons kerk het baie, baie groot verantwoordelijkheid, maar ons moet nie probeer om hier werk op ons eie stoom te doen nie. Alles wat ons doen, soos fantasie reg is, as ons Jesus lief het, nie met verleie liefde nie, maar met sy liefde, as ons self vir die prentjie uitmaak, en sê, Here, als niks ek kan doen nie, ek het nodig om een Petrus ondervulling te gaan, kan ons sê, soos my titel sê, het jy my? En die rede kom ek haar liefde uitgelaat het, want die vraag is, met wat een liefde het Jesus lief? Het jy my lief? Vra die Here. Amen. Kom ons sluit gewoon so, vriende. Here, hoe kan een mens so, op so krachtige nood, Here, ek het nie woorde om uit te uit in gebed nie, Here. Here, ek vorm verskoning, ek het nie, want Here, u is so goed vir ons, Here. U het ons so lief, Here, en ons, dat die konsep van liefde is vir ons so vaag, Here. En Here, ek vra dat u vir ons sal sien met een nieuwe idee, een nieuwe denkwijze van die liefde wat u vir ons het, Here. Here, ek dink nie ons as mens het enigszins een benul van wat die liefde is nie, Here. Ons kan aandink, ons probeer te verstaan, Here, ons vroeg met onszelf, Here. Maar Here, ek wil vra dat u vandag herleving in ons leven bring, een vernieuwing van gedachten, Heere, dat ons kan begin bestudeer, Heere, te kan bepeins, Heere, te kan mediteer, Heere, rondom die gedachten wat u vir ons het, Heere. Want Heere, ek besef, Heere, dat op grond van hierdie kan die wereld bereik, Heere. En ek vra, Heere, dat u ons leegsel maak binnenkant. En wanneer u vir my vra, Heere, Philip, het jy my lief? Heere, dat ek nie kan wegskram nie, Heere, maar ek kan in die oog en kyk sê, Heere, met meer, ek het u lief met meer as ooit tevore, Heere. Want dit wat u binne my gesit het, Heere, wil ek vir u teruggee, Heere. En Heere, ek sê dankie, dat u ons die woord gegee het, Heere. Dankie dat u vir ons al die voorbeeld gegee het van wie Jesus is. En wat die Heere vir ons in die oog en gedagte het, raak in die werk. Heere, ek vraag dat u die kerk sal sien, die kerk as wereldkerk sal sien, Heere. Heere, u die wereld lief, en u wil die wereld u liefde wys deur u kerk, deur u agente, Heere. En Heere, vanoggend as leiers, ons as leiers, Jesus se leiers, Jesus soldate, Heere, staan ons reg.
Here, transformeer ons hart so die wereld kan sien, ons was met Jesus gewees. En Here, mag ons nie moeg wees, of moeg raak, om U naam te uiter met ons lippe nie. U te betuig voor mense, Here. En Here, ek vra, seën Here. En Here, die week is nou wagte, Here, en ek vra dat U ons sal seën hierdie week met nuwe vernuwende krag, Here. Dat U ons sal binnenkant sal vroeg en sal transformeer en dit wat nie na behoort nie uit sal haal, Here, en ons reg sal maak vir hierdie week wat kom. Here, seën ons hierdie week en seën ons hierdie res van die Sabbat ure en mag ons 'n nuwe ervaring met Jesus sal hê. Amen. Amen.